Goeiedag. Ek lees vandag vir ons uit Psalm 68 vers 20. Dag na dag draai ons. God is ons verlossing. Daar is iets besonders in hierdie eenvoudige woorde. Die digter sê nie dat God ons net een keer gehelp het nie. Hy sê dat God elke dag dra. Dit verander die manier waarop ons na die lewe kyk. Ons dink maklik aan God se hulp as iets wat nodig is wanneer 'n groot krisis kom. Wanneer daar 'n probleem is, bid ons vir uitkoms. Wanneer die gevaar verby is, gaan ons net weer aan met ons lewens. Hierdie Psalm herinner ons egter daaraan dat God se sorg nie net vir die groot oomblikke bedoel is nie. Hy dra ons deur die gewone dae ook. Party dae voel swaar. Daar is verantwoordelikhede wat wag, dinge wat moet gebeur en vrae waarop daar nog geen antwoord is nie. Tog hoef ons nie elke dag met die krag van môre te leef nie. God gee genade vir vandag. Die beeld van God wat dra is ook belangrik. Wanneer iemand gedra word, hoef daardie persoon nie self daai hele afstand af te lê nie. Daar kom 'n oomblik wanneer eie krag net nie meer genoeg is nie. Dan word jy deur iemand anders se krag gedra. En dit is hoe hierdie Psalm oor God praat. Die digter kyk verder as net vandag. Hy sê God is vir ons die God van verlossing. Daar is uitkoms by hom. Selfs wanneer die pad uiteindelik by die dood uitkom. God se krag is groter as die dinge wat ons bedreig. En dan eindig die Psalm met lof. Die God wat sy volk dra, is ook die God wat vir hulle krag gee. Sy mense hoef daarom nie voor te gee dat hulle altyd sterk is nie. Hulle kan erken dat hulle hom nodig het. Dit is 'n bevrydende waarheid. Die lewe vra nie van ons om alles self te kan hanteer nie. Ons hoef nie vandag reeds die krag te hê vir alles wat môre gaan bring nie. Dag na dag draai ons. Wanneer vandag swaar voel, is daar genoeg genade vir vandag. Wanneer môre kom, sal God se hand daar wees. En wanneer ons eie krag ophou, bly sy krag oor. Daarom kan ons vandag rustig voortgaan. Nie omdat ons weet wat alles gaan gebeur nie, maar omdat ons weet wie ons dra. Here, dankie dat U ons dag vir dag dra. Wanneer ons moeg is en ons eie krag min raak, help ons om op U te vertrou. Dankie dat U ons verlossing is en dat ons nooit alleen deur die lewe hoef te gaan nie. Gee ons vandag die krag wat ons nodig het en help ons om môre aan U oor te laat. Amen.